Ek gaan vanaand praat oor die Vyfvoud Bediening. En as julle na dagpreek luister in die oggend, dan sal julle hoor 'n lyntjie wat ons oor en oor herhaal, is dat Jesus is die beste manier om te leef. En as jy dit, ek sê dit nie net omdat dit 'n mooi sinnetjie is en dit net reg klink nie. Ek dink daar soveel fasette en ek is al 34 jaar en ek raak nie op die einde van die lysie van hoeveel praktiese voorsiening, ek kan nie 'n beter woord voorsiening kry nie, wat God alles vir ons gee om ons lewe in te rig, wat die beste manier is om te leef. Letterlik elke aspek van ons lewens. En toe ek die Vyfvoud Bediening ontdek het, dis nie iets wat mense dink dadelik jy daarop praat, dink en hoe gaan dit in my huwelik help, my finansies of my besigheid, of hoe goed ek mee besig is. Maar wie van julle weet dat as ek nie geestelik volwasse word nie, kan ek nie die lewe hanteer nie. Geestelike volwassenheid is wat nodig is om sterk genoeg te raak dat hierdie lewe se aanslag, se gebeurtenisse wat nie ophou nie, ons dit kan hanteer. En toe ek in ons gemeente kom 21 jaar, 22 jaar gelede, wat my opgeval het was die volwassenheid van die gewone persoon, die lidmaat. Ek het gesien hoe mense God se stem hoor, hoe mense hulle verantwoordelikheid vir hulle eie geloof aanvaar. Ek het gesien hoe mense in hulle bedieninge verstaan, hulle roeping verstaan, hulle het geweet wie hulle is en wat hulle moet doen. En vir my as pastoor, daai stadium was dit 'n rariteit. Weet jy, kry dit nie eens onder pastore dat hulle weet wat hulle bediening is aldag nie. Wat nog van lidmate. En toe het ek begin kyk na hoekom is dit so? Is dit net uniek aan ons gemeente? Is dit bedoel vir sekere mense? En sedertdien het ek begin agterkom dat die vyfvoud is God se voorsiening vir ons vir volwassenheid. So ek wil julle met saam lees in Efesiërs 4 vanaf vers 11. Nou as jy 'n predikant is en as jy leier is van enigiets in die gees, dan is hierdie die absolute model en ideaal van 'n perfekte gemeente. Dis waarvoor ons almal droom. John Lennon wat sing, I imagine a world where there's no boundaries, where there's no countries, where there's no laws. Maar dis so eye in the sky, weet, droom. Wie van julle weet dat dit gaan jou iets kos? Die Here wil vir ons in 'n plek bring waar daar nie meer grense is nie en nie meer nasies is nie, maar dis in Christus. En dit gaan kos dat jy iets van jouself gaan moet opgee, daar gaan met sekere goed gebeur voordat daai 'n realiteit word. In Efesiërs 4:11 sê hy het sommige as apostels gegee, ander as profete, ander as evangeliste en ander as herders en leraars, om God se mense toe te rus vir die werk wat hulle in sy diens moet doen. Hulle werk is om Christus se liggaam op te bou. Maar net daar is 'n sin, al weet wat jy 'n boek oor kan skryf. Die gemeente is hier nie om te ontvang nie om 'n preek te kry nie om te kom sit nie. Meeste mense kom in die kerk en soek 'n plek waar hulle kan sit en niks doen nie. En dan betaal hulle salaris vir die predikant en die arme ou moet al die werk doen. En die 5 of 10 ouens wat getrou is in die gemeente wat al die ander werk doen en die res van ons, weet, is maar net daar. En ek kon dit nog nooit voorsien dat dit die plan van God se kerk is. So hier staan dit baie, dat elkeen van ons se werk is om die liggaam van Christus op te bou. Maar ons moet daarvoor toegerus word. So sal ons uiteindelik almal deur geloof en deurdat ons die seun van God ken, 'n eenheid vorm, 'n volmaakte mens wat aan die standaard van Christus se volmaaktheid voldoen. So wie van julle wil meer soos Jesus word? Almal van ons. Maar daar's 'n proses hoe die Here daai volmaaktheid en daai volwassenheid in ons bewerk. Dan as mense ons met slinksheid en slim streke op 'n verkeerde paai wil lei, sal ons nie meer soos klein kindertjies wees nie. Ons sal nie meer omgewaai of weggewaai word deur die wind van elke ding wat hulle verkondig nie. Nee, terwyl ons mekaar liefhet, sal ons by die waarheid bly en so in alle opsigte groei om soos Christus Jesus te wees. Dit werk so. Christus is die hoof. Onder leiding van die hoof is die hele liggaam goed aan mekaar gesit.
Al die ondersteunende ligamente hou die liggaam by mekaar. Elke liggaamsdeel vervul sy bestemde funksie en so deur liefde te bewys, bou die liggaam homself op. Is dit nie 'n pragtige gedeelte nie? Ons kan hom eintlik net so neerskryf, memoriseer en sê, that's what we want. Ons wil dit hê. Dit is die droom wat die Here het vir sy liggaam. Nou ja, ons is in 'n omgewing van boerdery, ons boer hier met wingerd en koring, sitrusdal met sitrus. So ek het toe begin agterkom dat die groei van 'n boom is in sy saad. Die boom staan nie in Knersbetan om 'n boom te wees en vrugte te dra nie. Hy groei van self. Die groeipotensiaal van die boom is binne die saad. So as jy weergebore is jy gemaak om te groei. Jy is gemaak om vrug te dra. Dis deel van jou DNA in Christus. Amen. Alright, so as jy nie groei nie, dan is daar atmosferiese kondisies wat jou groei beperk. Jana, het ek te vinnig gespring. En gaan weer terug gaan. Nou, heel eerste, wie van julle weet dat jy vir 'n boom te groei, het jy sonlig nodig. Nou, dit snoei intend die takke van die bome oop, so die boom nog meer son kan kry, veral hier in die binnekant van die boom, dan groei hy meer. Hy het reën nodig, water, hy het bemesting nodig, kunsmis, hy het plaagbeheer nodig, wie weet dit, en dan het hy so nou en dan nodig om gesnoei te word. En dis hoe die boom groei, nee, en dan raak hy 'n wonderlike boom. Ek het jare gelede het ek 'n preek gepreek, niks 'n bonsai, en toe het ek 'n bonsai boom op die kansel neergesit, sê ek, die duiwel wil hê, onthou nik, speel met die woord, en die duiwel wil hê dat ons almal moet soos 'n bonsai boom net so groot wees, en dan staan ons onsself uit daar op 'n mantelpiece iewers in die huis, maar dit beteken absoluut niks. Niemand kan in jou skade weer sit nie, en niemand kan van jou vrugte eet nie, maar jy is pragtig. Okay. So wie van julle weet dat die Here wil hê dat almal van ons met 'n boom wees geplant by waterstrome, wat sy blare nie verwelk nie, wat vrugte dra in sy tyd en wat voorspoedig is in alles wat hy doen. So optimale groei het hierdie insette nodig in ons lewe. Nou ja, dis 'n metafoor. 'n Mens kan allerlei goed gebruik vir wat daai beteken. Ek wil dit vanaand na die vyfvoud toe trek. Heel eerste, Christus was die vyfvoud. Christus was die apostel, Hebreërs 3 vers 1. Hy was die profeet, Matteus 21:11. Hy is die evangelis, Lukas 19 vers 10. Hy was die goeie herder en hy is die leraar wat ons leer, nee. So julle kan na die skrifte gaan kyk, ons sal vir julle hierdie PowerPoint ook aanstuur. Maar stem julle met my saam, Christus is die totale vyf. Hy is die volmaakte een van elkeen. As jy 'n apostel is of 'n profeet is, dan kyk jy na Christus as jou voorbeeld van al vyf hierdie bedieninge. Maar dan soos Efesiërs 4 sê, dat toe hy opgevaar het, het hy hierdie vyf gawes gegee as die gawes waarna hy die kerk bring tot volwassenheid. Nou met baie eenvoudig te stel, die liggaam van Christus wêreldwyd, sou julle sê dat hy al volwasse? Is hy al volmaak? Is hy 'n goeie verteenwoordiging van die volheid van Christus? Dan sê ons nee, dit lyk nie so nie, nee. En die moeilikheid is, ons split hierdie vyf op. Jy kry apostoliese gemeentes wat net op die apostoliese fokus, my maat, hulle is net so koninkryksgerig en gemeenskapgerig, maar al die ander goed is weer lekkie. Dan kry jy gemeentes wat die evangeliste gedryf word, kyk, hulle wen so vinnig siele, maar so vinnig is wat hulle siele wen, so verloor hulle die mense, want hulle kan hulle nie hou nie. Want daar is nie 'n herder in plek, wat die mense oppas, en wat sorg dat die mense versorg is nie. Pastors wees, hulle die hoof van die gemeente is, hulle hou net al die skape by mekaar en raak kwaad vir al die ander ouens wat die skape steel. Okay, ons wil almal binne die kraal hou, en ons wil almal hier by mekaar, dan is ons gelukkig. As almal Sondag in die kerk was, dan voel die pastoor so lekker, en slaap hy lekker. En as Sondag, as hulle nie daar is, dan voel hy baie upset. Waar is julle? Want hy het 'n herder mentaliteit. 'n Apostel wil al die mense uit die kerk uitjaag. Gaan dien, gaan werk, gaan gee. Dis die apostel dink. Jou profeet weer, hy wil die ouens kry om te bid en by die Here te wees en aanbid, jy weet, lofprysing en aanbidding. En daai gemeentes doen 24/7 worship, jy weet, hulle aanbid, maar hulle wen baie min siele en ouens se woord levels nie te word nie, maar hulle kry fantastiese openbarings. En so en dis net interessant dat die gemeentes wêreldwyd
van enige kerk wat jy hom nou ook al noem, wat op al 5 fokus, in ampte en posisies, maar ook in funksionaliteit en aktiwiteite. Dis daai gemeentes wat die vinnigste groei en wat die grootste mate van volwassenheid het by hulle mense. Dis hier steekproewe hieroor gedoen, dis wêreldwyd so, dat kerke wat op al 5 fokus en al hulle lidmate kry blootstelling in al hierdie 5, is uiteindelik die gemeentes wat die grootste vorm van statuur, gewigtigheid, doelgerigtheid in 'n gemeenskap het, want al 5 van daai goed is belangrik. Nou, daar is 'n vraag wat sommige vra, en hulle sê maar, waar die apostel ding, want daar is mos nie meer apostels, daar was nie die 12. En ons weet, daar is net 12 fondasie apostels, foundational apostles, wat ons weet in die stad Jerusalem met 12 hekke en die 12 name van die apostels saam met die 12 stamme, nee, van Israel. So die metafoor is baie duidelik. En dit is so, daar is in daai 12. Maar het is interessant as jy nou gaan kyk in die Nuwe Testament, dat heel eerste, dan dink ek, het julle nog nooit gehoor van Paulus nie, was hy 'n apostel? O ja, hy was 'n apostel. Nou, waar is hy nou die 13e apostel? En dan is nou allerlei stories, dat sê nie, maar ou wat die ouens gekies het, was nie die regte een nie, het was eintlik die Here se keuse, was Paulus. Maar julle gaan nou vanaand sien, en ek gaan nie tyd om deur die skrif te gaan nie, maar ons lees in Galasië 1:19 van Jakobus, die broer van Jesus, wat geken was as een van die apostels, want hy was ook die een wat in die Jerusalem vergadering, waar die apostels by mekaar is, die vergadering gelei het. So, waar kom hy vandaan? Dan as ons sien Barnabas, Handelinge 14 vers 4 en Handelinge 14 vers 14, word daar verwys na Paulus en Barnabas as apostels, en inteendeel hulle die mense waar hulle gode gemaak het, onthou julle, as gevolg van hierdie apostoliese gesag en bediening wat op hulle lewe gerus het. Ons lees later by implikasie van Andronicus en Junias in Romeine 16 vers 7, dis nie 'n direkte vers wat sê hulle is apostels nie, maar daar staan dat they were noted among the apostles. Nou, so hulle kon dalk apostels gewees het of net gereken gewees het, oop vir interpretasie. Epaphroditus, Filippense 2:25 praat ook van hierdie leier en sy gesienendheid, of dan is hy saamleiding, hy word as 'n medewerker saam met die apostels gereken. En dan die laaste een, 2 Korintiërs 11:13, praat van valse apostels. Nou, as hy sou nie van valse apostels praat, dan die 12 sou nie vals wees nie. So van wat se valse apostels praat hy? Sou dan al die ander wat nie die 12 is nie, dan die valses wees? Dit maak nie sin nie. So die Bybel praat van valse apostels en valse profete en valse leraars, en dit beteken hulle was daar. En hulle is vandag nog daar. En daarom is dit so 'n groot kontroversie. Want jy sien, die apostelbediening is 'n baie crucial deel van die 5. Hy is nie alles van die 5 nie, maar hy is belangrik dat hy in plek moet wees, sodat daar volwassenheid in die liggaam van die Here kan kom. Dan kyk ons na die profeet. Die mees gerekende profeet in die Nuwe Testament is Agabus, Handelinge 21. En nou hierdie is vir my ongelooflik. Hierdie ou het soveel aansien gehad, met ander woorde, hy het al so baie geprofeteer, dat toe hy op 'n dag opstaan en sê, daar gaan 'n droogte kom oor 'n paar jaar, het hulle hom actually geglo. Nie net die kerk nie, die hele kerk. Al die verskillende gemeentes in Asië in daai stadium het geglo wat hierdie profeet gesê het. Nou sê jy, dit beteken die ou het dan so 'n bietjie aansien gehad, het al 'n paar profesieë gebring wat waar geword het, vir hom om daai tipe goed te kon sê. Ons lees in Titus van die Cretenders of Cretensers, Handelinge 13 vers 1 praat hulle van die gemeente van Antiochië, en dan praat hy daar van die profete en die leraars wat in hierdie gemeente was. In Handelinge 15:32 word daar gepraat van Judas en Silas as profete, en dan praat hy in Handelinge 21:10 van die jong dogters van 'n sekere leier wat ook geprofeteer het. So, kan jy nou sien, weer eens, hoekom is daar in die Ou Testament profete was, nou was jy die issue nou in die Nuwe Testament? Alright, daar's 'n profetiese bediening, en daai gawe, en is nog steeds net so relevant as wat hy nog altyd was. Dan die evangelis, onthou julle vir Filippus wat die hofdienaar na die Here toe gelei het, kragtige een, en dan in Timoteus 2 Timoteus 4 vers 5, word Timoteus spesifiek aangespreek om die werk van die evangelis te doen. En kom ek gaan vandag vir julle sê, dis 'n ontsettende belangrike bediening in die kerk. As die evangelis nie in die kerk is, raak ons 'n heilige ingroei toonaal.
Okay? So jy soek die evangeliste, want hulle moet die nuwe ouens inbring die hele tyd, en dan hou die nuwe ouens op ons tone, né? Nou, hoe hou jy vuur in die gang? Jy gooi nog hout op. En so die vinnigste manier om die gemeente te laat groei, nie net in getalle nie, maar ook in geestelike groei, is die evangeliste moet in plek wees. En hulle het 'n baie, baie belangrike funksie. Maar, die evangeliste is nie binne die kerk nie. Want anders wil hy die ouens die hele tyd binne die kerk van vooraf oor en oor na die Here toe lei. Wie het dit al beleef? Jy kom elke Sondag weer tot bekering. Okay? Nee, die evangelist moet die siele gaan haal. Hy wil die buite ouens inbring en bring hulle in die kerk in. Alright. Dan die herder, Handelinge 20:28 praat van die herderlike bediening, is 'n pragtige versie, ek en Jan Henrik het vanmiddag gelees, wat praat oor die versorging van die heiliges, nee, en daai so belangrike bediening, daar moet versorging wees, omgee, die herders wat omgee vir die mense, wat die mense bedien, die ou dae huisbesoek, jy soek dit, nou is belangrik dat die herders by die mense kom en vir die mense omgee vir hulle liefdes, veral as hulle deur die apostel vermaan, aangespreek en gekorrigeer is. Niemand het daarop amen gesê nie. Ek het nou te vinnig gespring. Die laaste een is die leraar, en ons lees van hom in Johannes 6, vers 68, waarna Jesus verwys word, en Matteus 23. Ek is nou elke keer te vinnig. Ok, kom ons doen gou vinnig die hand. Baie maklik om dit te verduidelik, die vyfvoud. Die vyfvoud in die hand is die duim, is die een wat aan die ander vingers kan raak, en dis presies die apostoliese bediening. Apostel, omdat hy gewoonlik die kerkstigter is, planter is, moet al 5 wees, hy kan vloei in al 5 hierdie bedieninge, en nie net hy nie, hy kan 'n sy ook wees. So al 5 hierdie bedienings kan ook 'n vrou wees. Dis vir 'n ander aand se teaching. Is die plek van die vrou, maar goed. So die duim is ook die een wat die krag in die hand gee. As jy nie die duim het, nie kan die hand nie lekker grip jy, kan nie lekker vasvat nie. So die apostoliese bediening gee krag aan al die ander bedieninge en ook aan die liggaam van Christus. Hy is die een wat krag gee, purpose gee, funksie gee. Hy is ook die een wat die vuis slaan. Hy is die een wat dominant is. Wat maak die kerk raak 'n dominante gesag en nie net ons is hier om kumbaya te sing tot Jesus kom nie. Right. So he's the one that gives strength to the church. Die profeet is die een wat die wysvinger wys en wat sê, hey, wat maak jy? Waarom is jy besig? Hy wys die sonde uit, maar hy wys ook die rigting aan. Ons moet nou soontoe gaan, hè? So die wysvinger is die profetiese bediening, die langste vinger is die evangelis, want hy moet die langste oor die grense gaan en die verste gaan raak, om hy sondaars te gaan uitkrap waar hulle ook al is. So dit is die langvinger, lange raad. Die ringvinger is die herder, so hy is die wat ons trou, hy is die familieman, hy is die een wat die gesin bedien, die ringvinger, en dan die teacher is die een wat jy jou oor mee kram. Hy is die een wat so in die kop inwerk, nee, wat die brein affekteer, wat sê, kom ons lei, wie vind jy jou pinkie al seer gemaak? Kyk, jy weet dan daarvan, nee. Alright, so, dis die vyfvoud bediening. Nou, baie eenvoudig, Jan, Oosthuizen, ek moet iemand anders kry om die ding te opwerk. Die apostel, as jy een woord oor hom wil sê, wat is sy fokus? Is hy dien die gemeenskap en wêreld met Christus. Die apostel het altyd 'n gemeenskap en die koninkryk en die wêreld in gedagte. Dis hoe hy gemaak is. As jy my nou wil frustreer, hou my nou op een plek vas. Jy sien altyd nasies, jy sien wêreld, jy sien die omgewing, jy sien die gemeenskap, en dat God se koninkryk in 'n gemeenskap kom soos wat dit in die hemel is. Die profeet se fokus is die aanbidding, lofprysing en gebed. En die profeet aanbid, hy trek ons na die Here toe. Nee, jy sal altyd met 'n profeet beleef dat hy trek jou nader aan die Here. Hy sorg dat daai goed wat uit die pad is en hindernisse tussen jou en die Here is, dat dit uit die pad uitkom en uitgewys word. Die evangelis lei iemand om 'n volgeling van Jesus te word. Ons het altyd gepraat van wenne siel, maar jong, dis 'n ou taal. Wat beteken wenne siel? Maar 'n mooi benaming is dit nie, nee, om te sê jy lei iemand om 'n volgeling van Jesus te word. Dit is die werk van die evangelis. Die herder skakel en raak deel van die familie. Hy connect ons, hy is die great connector. Hy is die pel van almal, en almal is lief vir hom. En hy is die mens wat omgee vir mense. En die leraar, hy studeer die woord
en die wil van God. Wat leer ons uit die woord van die Here? Right, so, dis die 5 woorde wat jy daar kan neerskryf is dien, aanbid, lei, skakel en leer. Right, dis die 5 woorde vir kerk. Nou, jy moet daai 5 doen. Jy moet betrokke wees om iewers te dien, jy moet deel wees van aanbidding, jy moet iewers iemand lei, elkeen van ons, 'n disipel van Jesus te word, jy moet connected wees, almal van ons moet skakel, né? Ons moet connect en ons moet die woord van die Here leer. Hierdie 5 woorde word jou oefenprogram om in Jesus volwasse te word. Kan ek dit weer sê? Hierdie 5 woorde word deel van jou oefenprogram vir elke liewe gelowige om geestelik te groei. As jy een van daai 5 nie doen nie, het jy moeilikheid. Nou moet julle mooi luister. As jy een van die 5 nie doen nie, het jy moeilikheid. Al 5 is belangrik. Jy kan in boom water gee, kan alles doen, maar as jy bemesting uitsny, het jy moeilikheid. Daai siektes, hulle kom aan. Jy kan al daai goed doen en jy kan nie bemesting doen nie, dan het jy moeilikheid. Jy kan nie een van daai 5 wegvat nie. Jy kan nie water wegvat nie. Jy kan nie sonlig wegvat nie. Jy kan nie die boom nie snoei nie. Dan het jy moeilikheid. Kan jy dit sien? Al 5. Sê gou van die ou langs jou sê al 5. Alright. En dis die oefenprogram, is dat dis almal is belangrik. Nou net op 'n ander manier te sê, die apostel het 'n passie vir die koninkryk van God. Jy sal altyd hoor hy praat koninkryk. Hy is interessant dat nie een van die eerste apostels was ooit gefokus of bepaal of beperk tot 'n lokale gemeente nie. Van Petrus, Johannes, die apostels was altyd in 'n omgewing, 'n region, besig om al die gemeentes te bedien. Nooit gewoonlik een gemeente onder hulle gehad nie, want dis net nie 'n apostel dink nie, hy wil 'n hele area, gebied, 'n omgewing en 'n land wil hy bereik met die evangelie. So, daarom het hulle bishops, ouderlinge aangestel in die lokale gemeentes. Dan jou profeet se passie is die wil van God. Altyd, wat is God se wil? Wat is God se wil vir vandag? Wat is God se wil vir nou? Wat is God se wil vir vanaand? Dis 'n profeet se hart. Ek sê altyd, tussen my en Chantal, ek is die kop, sy is die hart. Sy het altyd ingefokus op God se hart. Wat is God se hart vanaand, nê? En om ingestel te wees in hom. 'n apostel versamel kerke, 'n profeet versamel profeseë. As jy met 'n profeet luister, dan sê jy altyd vir hom, dan sê hy vertel, daai dag het ek vir daai ou dit net gesê en hy het nie geluister nie. Of daai dag het ek dit voorspel en hulle het geluister en so 'n profeet is altyd gestel op die woord, dit wat God gesê het en of mense gehoor het of nie. 'n Evangelis se passie is siele, nee, hy raak onmiddellik kwaad vir alles wat ons vanaand doen. Hy is al klaar gevra, het julle al van die sondaars, het jy geleentheid gegee dat hulle tot bekering kom. Is almal gered vanaand hier, gaan almal hemel toe. Dis hy, en hy tel ook siele. Jy sal dit sien, die evangeliste tel siele. Dit is belangrik vir hulle om te weet, mense word en kom tot bekering. Ja, ons gaan. En dan die herder, passie vir verhoudinge, en sy vrug, jy sal dit hoor as sy herder praat, dan sal hy vertel van, so en so is nou terug. So en so het hy gaan haal. So en so wat vir mekaar kwaad was, is nou vrede gemaak. Hulle love it, hulle sal vertel van daai ou wat nou teruggeval het, wat hulle nou teruggekry het en by die Here gekry het. Dis 'n herder hart, nee, hy gee om vir die mense en hy wil sien dat daai verhoudings word herstel. 'n Leraar, vir hom is sy passie is die akkurate leer, nie net die woord nie, maar jy maak 'n leraar onmiddellik kwaad as jy net lyk asof jy vals praat. Hy raak ontstel, hy kan 'n naggie slaap hê. Volgende oggend het hy 'n teaching uitgewerk om hierdie ou te korrigeer oor alles wat hy verkeerd gesê het. So 'n leraar is gestel op akkurate leer. En wat versamel hy? Teachings en Bybels en boeke. Alright. Nou, wat vir my lewensveranderend is dat, onthou ek in die begin gesê dat die vyfvoud is die beste manier om te leef. Mense kan dit nie eet nie, so ek teach nie baie oor nie, maar ek doen dit vanaand, omdat mense eet nie in die mikrogolf nie, mense maak kos in die mikrogolf. Maar die kerk is God se mikrogolf, en daar's tegnologie wat ons nie ken nie, en wat ons nie inloop nie, omdat ons nie volgens God se plan werk nie. So ek het begin sien dat Christus is mos, alles is deur hom en tot hom en vir hom geskape. So,
die natuur, die skepping, strukture, besighede, regerings, hoe regerings in lande werk. Onthou, dis hoe 'n apostel dink. 'n Apostel dink, hoe regeer jy 'n land? Hoe kry jy God se orde terug in 'n land, in 'n dorp, in 'n gemeenskap? En daarom is hierdie goed belangrik, en toe het ons begin sien, dat die vyfvoud bediening is nie net vir die kerk nie. Jy kan hom actually toepas, ook in 'n besigheidsrealm. Kom ons kyk gou-gou. Wie van julle weet dat 'n besigheid, 'n gesonde goeie besigheid, het goeie leierskap nodig? Nee? Leierskap wat sterk is, wat nie nonsens vat nie, wat sterk visie het, wat weet waartoe hulle op pad is. Geen maatskappy wil hê dat 'n baas of 'n leier van 'n maatskappy nie kan decisive decisions maak. Is dit so? So, jy maak, man, dit frustreer almal. Man, neem dit 'n besluit. In 'n besigheidswêreld is daar partykeer daai koersaanpassings wat gemaak moet word, en jy soek daai sterk pioniersleierskap. Wie van julle weet 'n besigheid wat nooit groei nie, wat nooit die leier nuwe areas, nuwe tegnologie ontsluit, nuwe goed doen nie, daai besigheid gaan dood. So daai pionierleierskap is wat 'n besigheid suksesvol maak, en is so ontsettend belangrik. Tweedens, 'n besigheid het wetgewing, logistiek, beleid. Hy het dit nodig. Nee, daar nie reëls is nie, is daar chaos. En daai reëls moet toegepas word. Jou wetgewing is altyd belangrik. Hard op reëls, sag op mense. Wat is die waardes van hierdie maatskappy? Volgens wat se waardes leef hierdie maatskappy en doen hierdie maatskappy? Is belangrik vir daai maatskappy om suksesvol te wees. Dis ook interessant dat dis die boekhouers, dis die manne wat sê, julle kan nie nou maar ding gaan koop as jy genoeg geld het. Julle kan nie dit doen nie, want dis nie die regte ding om te doen nie. So jy daai logistiek, boekhou stelsels nodig in enige besigheid. Die meeste besighede vou omdat hulle administrasie nie in plek is nie. By die profetiese kant van 'n besigheid. Onthou, in die profeet en die geestelike is kyk van die wet en die wil van God, sien julle? En hulle sê, jy kan nie dit doen nie, die wet sê. Jy kan nie dit doen nie, God se wil sê nee. En daai selfde aspek het jy in 'n maatskappy nodig, want wat is reg en verkeerd? Wat kan ons doen en wat kan ons nie doen nie? En daai administratiewe logistieke kant en wetgewing kant is belangrik vir besigheid. Derdens, 'n besigheid wat nie bemark nie, gaan dit nie maak nie. Hy moet groei, nee, en daar moet nuwe dinge gedoen word dat daai maatskappy kan groei, die bemarking kan, die ekonomie van die besigheid, die winsgewendheid van die maatskappy, die verkope, die bemarking, hoe jy die markte lees, is ontsettend belangrik. As daai goed nie in plek is nie, gaan die besigheid nie kan volhoubaar wees nie. Dan menslike hulpbronne. Wie van julle weet dat as daar nie 'n ou is wat aan die mense kyk en dan raak daai besigheid 'n slawe besigheid. Mense word nie reg betaal nie, die mense word nie na gekyk nie, hulle kry nie die verlof wat hulle toekom nie, hulle kry nie die afdaal wat hulle toekom nie, hulle word net gedryf om wins te maak. Wie van julle weet daai besigheid gaan ook nie hou nie. So jy het die mense kant nodig, jy het jou HR's nodig, jy het jou mense wat die menseverhoudinge aanwerk, elke ou het 'n naam en hy moet voel hy't belangrik, waar pas hy in? Jy het iemand nodig in die maatskappy wat sê, jy's in die verkeerde departement, ons moet jou soontoe skuif, jy kry swaar, so jy's nie in jou natuurlike gawe nie, so jy het daai mense kenner nodig, wat weet hoe om mense in die maatskappy rond te skuif, sodat hulle in 'n optimale plek en funksie is. Dis kan jy hoe as 'n herder, iemand wat omgee vir mense, hy kyk in die mense, hy sien dat hulle lyk bietjie depressed, hy stuur hulle hospitaal toe of dokter toe, want hy kyk na die mense, is ontsettende belangrikheid, afdeling van besigheid. Opleiding, wie vind jy weet dat as die maatskappy nie gedurig nuwe opleiding kry, nie leer, die hele tyd groei in hulle opleiding, gaan die maatskappy ten gronde. Daar moet die hele tyd nuwe tegnologie geleer word, sodat ons meer effektief kan wees. Nou, ons het hierdie beginsel begin toepas in besighede. Ek sien letterlik, maatskappye waarby ons betrokke raak, wat ons hierdie goed begin belê, het 3-voudige, 4, 5, 6, 10-voudige groei. Letterlik, ons sien dit. Want jy moet mense aanstel in hierdie posisies, jy moet elkeen van hierdie goed met in daai maatskappy deel raak van hulle metodiek, van hulle dinge doen, en as maatskappye dit doen, begin hulle groei. Dis 'n groei resept. Dis God se manier van dinge doen. Ons het hierdie goed begin toepas in wetgewing. Ons het nou gaan kyk na 'n land, 'n dorp. En wat is nie in plek nie? Gaan kyk na enige dorp. As die munisipaliteit en die regering van daai dorp, die leierskap van daai dorp nie in plek is nie, chaos. Gaan kyk na jou gesondheidssektor, waarin jou herder is, daar is so 'n belangrike deel van 'n omgewing, jou gesondheidsorg, die huisvesting, goed wat saam met gesondheid gaan, renewal,
is huisvesting, grense paaie, is al die gesondheid aspek. As daar goed nie in plek is in 'n dorp, het jy chaos, het jy protesaksies, soos wat ons nou reg in ons land beleef. Dan het jy kyk na opvoeding. Wie van julle weet in 'n dorp, as daar nie opvoeding in jou skole, en van jou kleuterskole tot jou naskoolsentrum tot jou skole nie op plek is en ons gee fantastiese onderrig, het ons nooit genoeg mense, skilled labor, om ons in ons ekonomie te werk nie. Weer die ekonomie van die dorp moet in plek wees, wat die bemarking van 'n dorp is. Die ekonomie, wat doen die dorp om besigheid te doen? Wie van julle weet, as die ekonomie in 'n dorp nie in plek is nie, gaan die dorp onder. Daar is nie genoeg werk nie, almal het nie genoeg, nou begin mense rondsit, nou wend hulle self na kriminele aktiwiteite, want daar is nie ekonomie wat hierdie dorp dryf nie. En laastens die wetgewing. Soos die wetgewing en die reëls nie sterk gedryf word nie, kry ons plakkerskampe wat ontplof, want niemand het die ding beheer nie. Niemand het posisie ingeneem. En dis al die goed wat ons nou op die oomblik in ons dorpe sien gebeur. So as julle my sien met hierdie goed veg, dan werk ek vanuit hierdie Christus-sentriese model, wat vir my sê, ek dink in ons dorpe, in ons gemeenskappe, hoe kan ons dorpe en ons gemeenskappe heel kry, hoe kan ons gemeentes heel kry, sodat daar geestelike groei kan wees. Ek wil afsluit, en ek sit vandag in 'n vergadering waar al hierdie ouens sektore by mekaar is. Gesondheid is daar, ek dink net opvoeding was nie genooi nie. Wetgewer is daar, en onder andere is die kerk daar. En almal word gevra, wat is die probleme? En die gesondheidssektor wys wesenlike probleme uit. Die klinieke is nie genoeg personeel nie, lang rye by 'n kliniek, hulle het nie genoeg middele om uit te gee nie, die probleme wat hulle hanteer met mense wat kom wat nie ID's het nie, wat nie versorg kan word nie. En ons kyk na al hierdie goed, en polisie is daar, en ons kyk na die kriminele event, die wetgewers is daar, en hulle praat, en die kerk word gevra as hulle probleem, en die kerk het die volgende Vyfvoud wat hulle neerskryf. Ek staan in verstommenheid. Die kerk sê, ons het nie, julle gee nie vir ons grond waar ons kan kerk bou nie, julle gee nie vir ons elektrisiteit sodat ons klank kan opsit in kerk hou nie, julle gee nie vir ons resources dat ons kerk kan hou nie, en ons mense kry ten minste salaris, soos hulle kan nie hulle tiende betaal nie, so ons kan nie kerk hou nie. En ek dink, wat's fout met die kerk? Die kerk is daar, sodat mense kan kom, en by die kerk kan, ek weet nie wat nie, ons hou net nog kerk, sing nog 'n liedjie, preek nog 'n liedjie, bietjie, gee tikkie, nog 'n Sondag. En ek kyk na die gesondheids, daar seker 20 punte neergeskryf, van ernstige behoeftes wat die gesondheidssektor het, en niemand spreek dit aan nie. Ons kan byvoorbeeld begin het as kerk, om ouer begeleidingklasse aan te bied. Weet jy hoe groot probleem is dit? Weet jy hoeveel probleem is dit, dat soveel mense in ons dorp nie kan lees en skryf nie? Ons kon dit begin aanbied het. Weet jy hoeveel mense in ons dorp het nie 'n bestuurderslisensie nie? Ons kan dit begin aanbied het. Ons kan begin skoonmaak het. Ons kan begin spanne by mekaar sit op 'n saal, en sê, kom ons maak ons dorp skoon. Kan jy sien, hoe kan die kerk 'n verskil maak, maar ons wil net nog 'n bietjie kerk hou, en ons het hierdie idee, as ons net lank genoeg kerk hou, lank genoeg sing, gaan die Here magically alles reg kry. Want ons glo meer in die krag van sing, en meer in die krag van een of ander magic wat ons kan oproep, dat die Here die werk kan doen. Dit is regtig ons idee. Ons idee is, kom ons doen iets nog meer heilig, sodat ons die Here kan aan die gang kry, want hy is nie aan die gang nie. So ons moet harde bid, harde sing, harde preek, want dan kry die Here ons nou die boodskap, hy moet iets doen. En ek vra, waar is die kerk? Waar is die liggaam van Christus? Wat volwasse gelowiges oprig, wat in hulle werk, of hulle nou, want ons werk, wie van julle het almal salarisse? En ons is in wetgewing, ons het beroepe in die dienssektor, ons het beroepe oral reg oor die land, en as ons daai beroepe sal uitoefen as waaragtige kinders van die Here, en in daai beroepe God se standaard leef, God se standaard handhaaf, gaan ons die gemeenskap verander. En nie net nog kerk hou nie, moet ons kerk hou, natuurlik moet ons kerk. Ek sê teen dienste nie, ons love worship, ons love dat ons saam bid, ons love die woord, daar moet 'n plek wees vir prediking, daar moet 'n plek wees vir lering, daar moet 'n plek wees waar mense geïnspireer, gemobiliseer raak, daar moet 'n plek wees waar ons kom getuig. Maar julle, dis nie wat ons elke dag doen nie. Uiteindelik met dit wat ons kom ontvang, sê Reinhard Bonke, hy sê kerk, diens, is soos 'n menasie vir die weermag. Hy kom net en hy kry sy blik kos, en hy kry gou en hy kry sy instruksies, en dan hardloop hy, want daar's werk om te doen. Mag die Here jou seën, mag die Here ons wakker maak. May God reform His church, so that we can reform the land. God bless you.